Welkom by Klein TV. Vandag gaan ons leer oor teenoorgesteldes. Dit is groot en klein. Die olifant is groot. Die muis is klein. Groot en klein. Die kar is vinnig en die skilpad is stadig. Vinnig en stadig. Die vuur is warm en die sneeu is koud. Warm en koud. Die uil is bo op die boks en die hond is onder die tafel. Bo en onder. Dag en nag. Die son skyn in die dag en die maan kom uit in die nag. Dag en nag. Nou is dit tyd vir 'n speletjie. Jy moet raai, wat is die teenoorgestelde woord? Wat is die teenoorgestelde van groot? Mooi, dit is klein, soos 'n muis, klein. Wat is die teenoorgestelde van vinnig? Stadig, soos 'n ou skilpad, stadig. Wat is die teenoorgestelde van warm? Ja, koud. Dit is koud. Wat is die teenoorgestelde van bo? Mooi, dit is onder. Wat is die teenoorgestelde van dag? Ja, dit is nag. Dag en nag. Totsiens, tot volgende keer.